Hi julle, Heidi van Stencil Works hier so. Vandag wil ek eers begin deur soos julle gesien het op sosiale media het ek die nuwe bone inlay stencils bekend gestel. Hulle is in voorraad. Ek het genoeg voorraad. Julle kan my kontak op die Facebook blad is daar 'n WhatsApp knop wat julle my direk kan kontak. Vir enige navrae dieselfde storie, kontak my net. Maar ek gaan net vinnig deur haar klop voor ons met vandag se projekkie begin. Goed. Jy kan die verskillende stencils apart koop. Ek moet net van die begin af sê, dit gaan jou baie duurder uitwerk as wat dit jou gaan uitwerk om die hele kit te koop. Nou goed, ek gaan net vinnig wys, hier's design 1. Julle sal sien, daar is 5 stencils van verskillende groottes. Dis nou waarmee jy jou hele patroon mee kan dan opbou. En ons werk altyd van die binnenkant af, buiten toe. Maar ja, daar is design 1 stencils ontwerpe. Dan hierso is design 2 sinne. Hierso het jy nou 4 stencils. Selfde, allemaal pas by mekaar. Alle is as een geheel geskep. So ja, dis dan design 2. Dan design 3, wat een van my favorites is. Daar is alle. En hier is ook 4 stencils. Hy is bietjie meer blommiekierig as dit is die richting wat jy wil gaan. Maar ja, dis design 3. En dan die laaste een is design 4 wat 3 stencils is wat allemaal een border vorm is. Wat baie lekker is van al hierdie designs is die een maklike ding is. Dit is die lengte van 'n laai. So as jy laaie wil doen, werk dit verskriklik lekker as jy net die middelpunt van waar jou knop kom wil doen, soos julle nou gaan sien op my kassie, het ek die een stencil het ek gevat en op die laai gedoen. Vandag se projek wil ek vir julle wys hoe om die top van die kassie te doen en dan om op te bou of julle te wys hoe maklik is dit om hierdie stencils dan te gebruik. So, goed, dan kan ons so lank begin. Hi julle, ok, ek het nou, ek gaan nie werk om op die tafel te werk nie, so ek het my kassie nou geskuif, net gauw vannacht, voordat ek met die stencil werk begin. Hierdie kassie was een paar kleren al geverf, ek het om basis net afgeskuur, en dan wil ek net vir julle sê, daar is op al die platforms is daar een nieuwe, noem het techniek wat hulle sê, van jy blyk dit met jig of met bleach. Ek het dit probeer. As dat daar bestaan buiten is, wat die sukses gehad het, laat weet, maar asjeblief, doen jy dit. Want ek het dit probeer, vir die hele dag. En, ja, dit het nie veel vir my nie gedoen nie. Maar ek het om, toen nou maar net afgeskuur, dat die meeste verf af is, ek het dit gestrip. En ja, ek het besluit, ek gaan nie die top verf nie. Ek wil die natuurlijke, hierdie hele bouwbeweging, wat julle weet, ek vrees ek sterk van hou, en dis wat ek wil hee, ek wil hee rou hout moet daar wees, en ja, hierdie ding het dens, of jy het sê, hierdie kom uit my ma's huis uit, hy is seker makkelijk 35-40 jaar oud, so ja, hy dens in, maar dis deel van hom. Nou goed, met die bou en inlay stencils moet jy kan, as jy OCD het, gaan meet om een bepaalde middel, ek is nie OCD in die opsig nie, so ek eyeball hom, so ek, jy begin in die middel, want jy moet hom uitwerk. Dit help nie, jy begin daar, en dan kom jy, en dan het jy nie spasie vir jou groot. Jy kan dit ook doen, en dan nou maar net klein ontwerpe sit, maar ek wil hierdie basis my ontwerpe. So goed, ek sit hom min of meer, soos ek sê, hy is nie daar so omtrent, as ek hom nou kyk, so bietjie in die middel. Goed, dan, ek gebruik Peony van Calamie, wat ons P.O. White is. Ek hou daarvan om, vir alles ek stencil werk doen, dit goed te skit, en so van daar, wat ons net laat daar aftrip, was hy, laat daar in die, dit is soos gewoonlik morsak, laat daar in die deksel is, dit werk vir my net makkeliker,
En dan wil ek net gauw vir julle ook vra, verskoon as ek snuif. Iets in die lig maak my verskrikkelijk allergisch, so ek is permanent aan die snuif, so dit is nie dat ek ongeskik is nie, is rarig dat ek niks anders kan doen dan nie. Ja, goed, ek het my gewone, ek dink hier is nummer 6, Hamilton's borselkie, en nou wat ek gaan doen is, jy dap om ons nou net, ons allemaal weet, daar is hooploos te veel, so vee dit af, so dat jy amper niks verf op het nie. Dan, wat ek amper vergeet, want ek doen dit eintlik gewoonlik nie, maar dit is maar eintlik beter om jou stencil vast te plak. Ek is maar net baie keer te lui en ek wil nie hierdie tyd mors nie, so, maar kom ons doen dit nou reg. Goed, dan begin ek. En ja, as jy sien hy is te droog, dan dep jy hom net weer. Ek meen, daar is nie een rek of ek nie, daar is met stencilwerk is daar twee maniere, jy kan dep, ek noem het altyd, jy het jou deppers en jy het jou swoelers. Nou ek is nie eintlik 'n depper nie, ek swoel, want dit voel net vir my, ek kry meer verf in. En wat lekker is van die stencils is, ek weet baie mense hou nie van stencilwerk nie, want hulle sê dit vat te veel tyd en jy kry hom nie so mooi nie en die groot ding is, jy moet geduld hê as jy stencils doen. Jy moet weet, jy bou hom op. Dit is nie een eenlaag ding nie, jy kan dit doen. Daar is een manier om dit te doen, dan doen jy dit met een rollerkie. Maar ja, vir my is die lekker van stencil, is die rustigheid daar. En as jy rustig is, ja, dan gaan ek jou een bietjie irriteer. Maar jylle, so ek het nou met die vier, met die vier stencils, het ek toe nou die top gedoen. Nou, ek wil net een ding sê, wat ek nou achtergekom het. Hierdie stencil, as jy hom gebruik, werk met die volus. Ek gaan kyk of ek hierdie uitgesorteer kan kry. Vir my, met al hierdie stencils, dit is nie soos gewone stencil wat jy net kan aangaan nie. Jy moet seker maak dat, omdat hy meer as een patroon het, laat jou patroone oorvleel. Laat dit reg lyk. Ja, en dan, ja, sy is dalk nie perfect nie, maar ek het gehou van die volk wat uitkom. Nou, al wat ek nou sal doen, want as jy oor het vir jy, allemaal van julle weet dat jou chalkpaint het texture in, so obviously is dit grof as jy so oor omveer. Nou al wat ek doen is, ek vat 'n 42 grit skuurpapier. Hierdie is sommer my sanderkies in, en dan gaan ek net, en ek skuur hom net so'n bietjie liggies, net om die meeste grofigheid af te kry. Jy sal sommer voel, as jy oor hom gaan, waar moet jy dalk nog bietjie meer skuur. En dan vat jy net 'n droë kwas. En dan vat ek my gewoonlike lap ook.
Dit hou die vee kort af. En ja, julle, dis die bone inlay stencils wat jy kan gebruik. Jy kan ook die stencils apart ook gebruik as jy wil. Of jy kan hulle saam gebruik, afhangend wat jy wil doen. Maar ja, dit is daai. Goed, en dan as hy nou klaar is en hy is lekker skoon, dan sal ek hom nou net seal. Ek enige gebruiksitem wat regtig gebruik gaan word, sal ek met marine varnish. Marine varnish is wat nou bote gebruik, so hy is waterbestand, hittebestand, baie goed om te gebruik. As jy ooit twyfel watter varnish moet ek gebruik, gebruik marine varnish, jy kan nie verkeerd gaan nie. Nou ja, al wat ek nou sal doen, ek maak net seker al die stof is af, en dan ek gaan hom sommer met 'n lap aan sit. Ek gaan hom sommer nou so met my lap aan smeer, dan het ek. Daar is dit, sy is klaar, sy is geseel. Ek moet vir julle sê, dit was vir my een baie lekker projek om te doen, want dit is, was een bykie meer van een challenge vir my. Soos ek gesê het, hierdie ene het my ore aangesit, ek het gesikkel om hom uitgefigure te wei, en ek besef, as jy gaan fijn kyk, en as jy OCD is, gaan daar goed wees, wat nie vir jou lekker lykie. Vir my het hy prachtig uitgekom, ek is happy met haar, en ja, as julle bykie iets anders wil doen as die gewone verf en decoupage en gewone stencil, dink rarig aan die bone inlay stencils, dis rarig lekker om mee te werk. Hierdie design wat ek gebruik het, is toch bykie meer challenging gewees, maar die ander is nou nogal redelijk makkelijk. Maar ja, julle, ek hoop julle het geniet, ek hoop julle het iets geleer, en as julle die bone stencils al gebruik het, stuur vir my foto's, deel het met ons op sociale media. Soos julle weet, is ons op al die sociale media plekke te kry, Facebook, TikTok en Instagram. En ja, ek hoop dat julle het geniet, en lekker kraft mense, tot volgende keer, bye bye!